tydens my, toe ek hierdie leerstelling opgestel het, en daaraan gewerk het, en geluister wat die Here alles op my hart gedruk het, het die Here ook vir my die volgende gebed laat uitwerk, wat ek nou saam met julle gaan bid. Ons gaan nou afsluit met gebed, en dan sal ek ook 'n seën spreek. Dit kom alles van die Here af, wat die Here my gelei het om dit ook te kan doen, vir sy kinders, vir sy volk, vir die Een Liggaam van Christus. Luister mooi, maak saam met my, jy kan jou oogies toemaak, ek gaan natuurlik lees, want ek het hom so uitgewerk, tydens my voorbereiding, en mag die Here uitkoms gee wat dit aan betref. My afsluitingsboodskap, seën en gebed. Here God van Israel, in die hemel en op die aarde is daar nie nog 'n God soos u nie. U hou u aan die verbond en u bly getrou teenoor u dienaar wat met volle oorgawe voor u lewe. U het u gehou aan wat u dienaar, ons voorvader Dawid beloof het. U het die belofte gemaak en dit soos dit vandag is, deur u woord en u mag vervul. Here God van Israel, bly dan nou by wat u dienaar, ons vader Dawid, beloof het toe u gesê het, ek sal sorg dat daar altyd iemand uit jou nageslag op die troon van Israel sal wees, mits jou nakomelinge let op hulle optrede en volgens my woord lewe soos jy gemaak het. God van Israel, laat die belofte wat u aan u dienaar, ons voorvader Dawid gemaak het, ook verder vas staan. Sou God werklik op die aarde woon, die hemel, selfs die hoogste hemel, kan u nie bevat nie. Hoe dan nog 'n tempel wat deur u dienaar Salomo gebou is? Hoor tog, Here my God, die gebed van u dienaars. Hoor hulle smeking, luister na die hulpgeroep, die gebed wat u dienaar vandag tot u rig. Hou hierdie geestelike tempels, ons liggame, dag en nag onder u sorg. Die plekke waarvan u gesê het dat u binne hulle sal woon sodat u die gebede kan hoor wat u dienaars na u toe bid. Hoor tog die smeekbedes van u dienaars, u volk Israel, die een liggaam van Christus wat hulle na u toe bid. Hoor dit tog uit die hemelse woonplek, uit u hemelse woonplek, en wanneer u dit hoor, vergewe tog, Here. As iemand sy naaste kwaad aandoen en die hom 'n eedverpligting oplê om hom onder 'n vloek te plaas, en hy hom en hy kom en spreek die eed uit voor u altaar, luister tog uit die hemel en gryp in en vel die beslissing oor u dienaar, sodat die skuldige die straf vir sy dade dra en die onskuldige gelyk gegee word soos dit by sy onskuld pas. As u volk Israel, u kinders, die een liggaam van Christus deur hulle vyand, deur Satan en al sy bose magte verslaan word, omdat hulle teen u gesondig het, en hulle kom tot inkeer en bely u naam en bid tot u en smeek u, luister tog uit die hemel en vergeef u kinders, u volk, die een liggaam van Christus se sonde, laat hulle terugkom na die land wat u aan hulle voorvaders gegee het. Wanneer die hemele toegesluit bly en daar nie reën is nie, omdat hulle teen u sondig, en hulle bid na u toe en bely u naam terwyl hulle van hulle sonde bekeer en vra dat u hulle gebede sal verhoor, luister tog uit die hemel en vergeef u dienaars, u volk Israel, u kinders, die een liggaam van Christus se sonde, en gee reën op u land wat u aan u volk, u kinders, die een liggaam van Christus as besitting gegee het. So leer u hulle die goeie weg wat hulle moet bewandel. Sou daar hongersnood in die land kom, sou daar pes uitbreek, brandkoring of roes, swerm sprinkane en voetgangers, sou dit gebeur dat die volk se vyande hom in sy stede hier in die land beleer, watter plaag of siekte hom ook al tref, luister tog na elke gebed, elke smeking wat van enige mens of van u hele volk Israel, u kinders, die een liggaam van Christus mag kom, soos elkeen sy plaag te kenne gee en sy hande na u toe uitstrek. Luister tog uit die hemel, u woonplek, vergeef en gryp in en gee aan elkeen wat hy verdien, soos u sy hart ken, wat net u ken, elke mens se hart, sodat hulle aan u gehoorsaam sal wees die hele tyd dat hulle in die land leef wat u aan ons voorvaders gegee het. Luister ook na die vreemdeling wat nie uit u volk Israel is nie, en omdat hy gehoor het van u groot naam, u mag en krag, selfs uit 'n ver land kom en na u toe bid, luister tog uit die hemel, uit u woonplek, en doen alles wat die vreemdeling u in sy gebed vra, sodat al die volke van die aarde u naam kan ken en ook aan u gehoorsaam kan wees, net soos u volk Israel, u kinders, die een liggaam van Christus, en dat hulle kan weet u naam is uitgeroep oor die hele aarde wat u geskaap het. Sou u volk, u kinders, die een liggaam van Christus teen hulle vyande, Satan en al sy bose magte uittrek in 'n oorlog wat deur u beveel is, en hulle bid tot u, die Here, die
in die richting van die koninkryk, die koninkryk wat deur Jesus Christus gebou is, luister tog uit die hemel na ons gebede en smeking en gee vir ons die oorwinning. Sou hulle teen u sondag, want daar is nie 'n mens wat die sondag nie, en u in u verontwaardiging hulle aan hulle vyande Satan oorgee, sodat hulle as gevangenes weggevoer word na die vyandse koninkryk toe, ver of naby, en hulle daar in die bose koninkryk waar hulle gevangenes is, tot inkeer kom, en hulle weer tot u wend, en u daar in die bose koninkryk van hulle gevangeneskap smeking aanroep. Ons het gesondag, ons het verkeerd gedoen, ons is skuldig, en hulle tot u wend met hart en siel in u koninkryk van hulle vyande, wat hulle gevange hou, en hulle bid tot u in die richting van die hemele. Luister tog uit u troonkamer, uit u woonplek, na hulle gebed en smeking, en neem hulle straf weg, en vergeef u volk, u kinders, die een liggaam van Christus, wat teen u gesondig het, vergeef hulle, al hulle opstandigheid teen u, en laat die wat hulle gevange hou, met hulle medelee het, want hulle is u eie volk, u eie kinders, die een liggaam van Christus, u het hulle uitgelei, uit Egypte, uit die smeltoond uit, wees tog ontvanklik vir die smeking van u dienaars, u volk Israel, die een liggaam van Christus. Verhoor tog elke gebed wat hulle tot u rig. U het hulle onder al die volke, al die koninkryke van die wêreld afgesonder as 'n volk, u kinders, die een liggaam van Christus vir u Here. Dit het gebeur soos u die Here deur u dienaar Moses gesê het toe u ons voorvaders uit Egipte gebring het. Ek bid dit alles namens die een liggaam van Christus in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Wat 'n fantastiese gebed, my liewe broer, suster. Ek wil graag 'n seën spreek oor elkeen van julle. Ek sluit my leerstelling af. Ek spreek graag 'n seën uit oor al God se kinders, oor sy volk Israel, oor die hele een liggaam van Christus. Ons God is nie 'n verloder nie. Nêrens in die Bybel lees ons dat ons God 'n verloder is nie. Staan vas, leef reg, bly gefokus, moenie jou oë van Jesus Christus afhaal nie. Geloof sy die Here wat aan sy volk Israel, sy kinders, die een liggaam van Christus 'n vaste woonplek gegee soos hy beloof het. Nie een van die goeie beloftes wat hy deur sy dienaar Moses gemaak het, het onvervul gebly nie. Mag die Here ons God by ons wees soos hy by ons voorvaders was. Mag hy ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Mag hy ons gewillig maak om altyd volgens sy wil te leef en ons te hou aan sy gebooie, sy voorskrifte, sy bepaling wat hy ons voorvaders opgelê het. Mag hierdie woorde van my wat ek in my smeking voor die Here uitgespreek het, dag en nag by hom, die Here ons God wees, sodat hy die reg van sy dienaar, sy volk Israel, sy kinders, die een liggaam van Christus sal handhaaf, soos dit van dag tot dag nodig mag wees. Dan sal al die volke van die wêreld, al die koninkryke in die heelal besef dat die Here is God. Daar's niks en niemand anders soos hy nie. Mag julle met volle oorgawe voor die Here ons God leef volgens sy voorskrifte en julle hou aan al sy gebooie soos dit vandag is. Ek bid dit en ek verklaar dit in Jesus Christus se kosbare naam. Mag God se perfekte wil geskied. Amen. Amen.